Mense. Lank gelede was daar 'n arm visserman wat in 'n vervalle ou huisie by die see gewoon het. Hy het 'n vrou gehad wat altyd gekla het. Maak nie saak hoe hard die visserman werk nie. Een aand het hy die nette 'n laaste keer uitgegooi voor dit donker word. Hy het heel dag niks gevang nie. Toe hy die nette begin intrek, was dit swaar. Die visserman se hoop het opgevlam. Maar toe hy die nette oor die oorkant van die boot trek, was daar net een klein visie wat onderin gelê het. Toe praat die vis. Die visserman het verbaas sy oë uitgevee. "Gooi my asseblief terug in die see," sê die vis. "Ek is so klein dat ek nie regtig jou honger sal stil nie." Maar die visserman was moeg en honger. "Selfs al is jy klein, kan ek jou nie teruggooi nie. My vrou sal nie gelukkig wees as ek met leë hande by die huis aankom nie," sug hy diep. "Ek sal vir jou die eerste 3 wense gun wat jy in jou huis wens as jy my laat gaan," sê die vis. "Maar ek moet jou waarsku dat die wense nie altyd vir 'n mens gee wat jy wil hê nie." Wel, die visserman het nie die vis se waarskuwings gehoor nie. Al wat hy gehoor het, was die deel oor 3 wense. En hy het gereken dat hy uiteindelik vir sy klaande vrou enige iets kan gee wat sy wil hê. Hy het dus die klein visie versigtig uit die net gehaal en hom teruggesit in die see. Die vis het met 'n klap van die stert diep onder die water verdwyn. Die visserman het opgewonde huis toe gehardloop om vir sy vrou van die vis te vertel. Maar in plaas daarvan om bly te wees, het sy soos gewoonlik op hom geskree. "Dis ook net jy wat so iets sal glo? Waar het jy nou al gehoor van 'n pratende vis? Jy is seker van lootjie getik, my man," sê sy en plak 'n bord droë brood en 'n paar kaasskille voor die arme visserman. "Ek is so honger. Ek wens dit was eerder 'n bord vol heerlike worsies," sê die visserman verlangend. Die woorde was nog skaars uit sy mond toe is 'n wonderlike reuk die vertrek vul. Voor hom staan daar 'n bord vol heerlike worsies. Hy was verheug en wou net sy mes uithaal toe sy vrou hom begin verskree. "Hoekom het jy nie vir iets beters gewens nie? Ons kon kiste vol goud gehad het en mooi klere om te dra." Dit was moeilik om te glo dat die vrou net 'n paar oomblikke van tevore geweier het om sy storie te glo. "Jou dom swaap, ek wens die worsies groei aan jou neus vas." Daar was 'n geskokte stilte en die vrou het na haar arme man gekyk. Op die punt van sy neus het daar 'n lang string worsies gehang. Die visserman het onthou wat die vis gesê het. Die eerste 3 wense wat hulle in die huisie maak. Die visserman en sy vrou het aan die worsies gepluk en getrek, maar dit het niks gehelp nie. Dit wou nie roer nie. Daar was net een uitweg. Hulle moes die laaste wens gebruik. "Ek wens die worsies wil verdwyn," sê die visserman hartseer. En binne 'n oogwink was dit ook so. Daar sit hulle toe, die arme visserman en sy klaande vrou. Geen heerlike aandete van sappige worsies nie. En veel erger, geen towerwense nie. Die visserman het nooit weer die klein visie gevang nie. En, sover ek weet, het sy vrou nooit ophou kla nie. Wense gee nie altyd vir jou wat jy regtig wil hê nie.